Ja, goeiemôre, dis nou lesing deel 13, die 9de van die 4de, waar ons nog steeds die vraag vra, is daar nog 'n huis soos die Dogter van Sion? En is ons nou met die 13de hoofstuk besig oor die geskiedenis rondom gebeure, wat meeste van die mense wat vandag hier sit en selfs luister, nie van weet nie. En daarom dokumenteer ons dit, soos wat ons denke was 15 jaar gelede, maar nou ook daarom met 'n terugbeskouing kan ons daarom ook 'n paar dinge sien waar ons nie heeltemal reg was nie. Voordat ek aangaan, ek sien is baie mense weer nie hier by ons, wat sekerlik die name wat ons gebruik vreemd klink vir hulle. En ek vra vir julle, moet nou nie skrik of iets nie. Die Vader het aan Moses by die berg, by die brandende bos, het hy homself openbaar as Yahweh. In Hebreëus, Aya, Asher, Aye, dit is hoe hy dit vir hom gegee het, wat die meeste taalkundiges dan as Yahweh gebruik. En dit is, ek is wat ek is. En daardie openbaringsnaam kan nooit verander word nie. Het kan nie met 'n titel verander word soos Here nie. In julle Bybels kry jy altyd die term Here, Here. Een met 'n hoofletter met klein letters en die ander een net hoofletters. Nou wat so versnaaks, dit klink mos nie reg nie. Hoe kan jy in God se naam Here, Here wees? Amper soos Bafana. Verstaan nie mooi nie, noem ons dit 2 keer. Dis regtig, hoe gruisam dit is, wat die tolke, die vertalers aan sy naam gedoen het. En almal het maar net gevolg. Waar Here, Here staan, in die Hebreëus staan daar, Adonai, Yahweh. Nou Adonai is 'n titel en dit kan verander word, jy mag 'n titel verander. Maar jy mag nie 'n naam ooit verander nie. Net so sal jou naam in enige land waarheen jy gaan, sal jou naam dieselfde op jou paspoort bly. En die woord Adonai is my meester of majesteit, dit is verskillende beskrywings vir daardie woord, maar Yahweh kan nooit verander word nie. En die seun Yahweh Shua in Hebreëus, en as afkorting Yahshua, waar ja, ek is, beteken, so hy is die verlosser, want Shua beteken verlosser. En Yahshua is dan die verlosser van ek is, of die verlosser Yahweh Shua van ek is wat ek is, maar is presies dieselfde verlosser. En die woord Jesus kom glad nie in die Hebreëse tekste voor nie, en selfs in die oudste Griekse tekste kom dit nie eers voor nie. En daarom gebruik ons dan hierdie oorspronklike name. Ek gaan nou nie 'n hele lesing daaroor doen nie, maar net vir die mense wat dalk dit vreemd vind vanoggend om in daardie name te gesing het. Nou ja, voordat ek aangaan, het Tannie Poppy, daar agter sit sy, kruip nou weer vir my weg. Jy moet my help as ek nou die boodskap van jou verkeerd oordra, wys dit. Sy het 'n wonderlike droom gehad wat ons wil deel. Wil jy dit self kom sê vir ons? Kom net nader na die mikrofoon toe. En sommer hier by, ja, sommer hier op die film, ek staan hier langs my, dit is reg. Praat jy maar 'n bietjie hard hoor. Ek het van 20 voor 12, het ek met Vader Joshua en Elohim 'n droom gehad. Hulle het vir my baie bloed gewys op die plaas. En ja, vir my verduidelik en ontdek, dat dit Jesus se bloed is, wat oor al ons mense gaan. Hy wat vir ons gesterf het aan die kruis, hy het opgestaan. En ek het gesien hoe die wawiel draai. Vader Joshua en Elohim het self daar gestaan. En elke keer het hulle my opgetel, hoe verder die wiel gesprei het, hy het groter geword. Het hulle my opgetel en op 'n ander plek gesien. Ek het omtrent 3/4 van ons land gesien, wat ek nog nooit was. En hy het tot oor die grense gegaan. Die hele Afrika en reg die hele wêreld het hy begin ingaan. Met ander woorde, Vader Elohim is nie net besig hier met ons nie. Hy gaan die hele wêreld gaan hy kom haal. En al sy kinders wat in hom glo. En ek het ook met my broers al die name begin deel. Dat Joshua, Elohim en die regte name is. My broer, as hy vir my boodskappe stuur hy vir my die regte name. Ek het hom gesê ek luister nie Jesus nie. God en Vader baie goed. En ek en Russell het vanoggend gebid, nadat ek die droom gehad het. Toe sê hy vir my vrou, praat met hom Jan en met hom dit, want dit is 'n goeie ding wat jy oor te bring het.
Dankie jou sis. Ja, sy was so 'n bietjie skrikkerig oor al die bloed, maar die bloed is Joshua se bloed. En Johan en ek het dit gelyktydig dieselfde gekry, alhoewel ons nie by mekaar was nie. So Joshua se bloed wat skoon was nie net die vleeslike sondes af nie, maar was ook die innerlike dinge soos boosheid, gebondenheid, besetenheid en natuurlik die nagevolge van 'n sondige lewe. Ons het al daaroor gepraat. Hy reinig 'n vrou wat losse sedes gehad het heeltemal, hy reinig haar hele DNA. Joshua se bloed kan die DNA weer verander. Hy kan regtig ontsettende kragtige dinge in 'n mens doen. En daarom is ons so dankbaar dat die wiel wat opgerig is, nou omtrent 9-10 maande gelede, nou al vir ons kragtig wys dat die lig wat uitgaan, die boodskappe, die DVD's, die CD's, die boeke, alles, en dan natuurlik mense se getuienis, soos Poppy vanmôre, dit wat sy vir haar familielede sê, en dis moeilik mense, ek neem niemand kwaadlik wat die naam van Jesus nog gebruik in Here, en sukkel om dit te verander, dit vat tyd, by my tyd gevat, maar praat met hom, en praat met hom in sy oorspronklike naam, dan gaan jy sien hoeveel krag het jy. Dis mos nog nou heeltemal logies. As jy iemand aanroep, roep hom op sy naam. As Koos daarin loop en ek roep Piet, gaan hy omkyk. Nee, hy gaan omkyk as ek sê Koos. En dit is dieselfde met sy naam, met baie krag in. Hulle beweer dat die naam van Satan, dit is wat 'n hoëpriester aan 'n vriend van my oorgedra het, is nie bekend, of die naam waarop hy manifesteer is nie bekend aan al die mense op aarde nie, net aan die hoëpriesters word dit bekend gestel, en wanneer hulle daai naam noem, wat ek nie wil weet wat dit is nie, dan manifesteer hy, mits hulle die regte offer voorberei vir hom, wat gewoonlik 'n jong, blanke meisie is, wat dan geslag word op 'n pentagram, bloed word allerlei dinge gedoen, onder andere gedrink, en wanneer hulle hom dan roep, dan manifesteer hy, in watter vorm ook al, of in 'n engel van die lig, of gewoonlik blykbaar in die draak. En dan, om die hoëpriesterskap te kry, moet hy in 'n kus gaan, en dan manifesteer die draak binne in die kus, en dan het die draak gemeenskap met hom. Dit is van die rituele wat hulle doen, maar hierdie ding verskyn nie, as jy nie sy regte naam ken nie. Nou dink nou net, as dit in die bose so is, hoe wonderlik is dit nie, of gaan dit wees, as jy die regte naam van die regte skepper, die een wat alles geskape het, ken nie. So, dink maar daaraan, as jy worstel en vra vir Vader vir krag. Nou gaan ons aan, Sabbatdag het ons dan nou opgehou, by 'n vers, in Esegiel, ek dink dit was Esegiel 6, waar ons, nog Esegiel 5, waar ons gesien het, dat as gevolg van die oortredinge van hierdie volk, en onthou hierdie is geskryf in 2003, het Vader nou sy volk, het hy onder die nasies gestel. Sy volk wat die nuwe Jerusalem leer, naamlik die leer van Joshua se liefde moes dra, is nou onder die nasies gestel. En dit het gebeur in 1994, maar die volk, die Afrikaner volk wou dit gehad het. Hulle het eers begin met 'n 3-kamer parlement, julle onthou, die wat nou daarom al my ouderdom is, kleerlinge en Indiërs, en toe word Joshua uit die parlement, uit die hoogste gesag uitgeneem, en daarmee saam ook uit die kabinet uit, en hulle is dus nie meer afhanklik van die een jaloerse God, wat hom nie self deel met enige ander God. En so het Krishna en Mohammed, en wie weet watter ander God hulle nog aanbid, het dan gelyke status gekry. In 1994, toe is dit chaos. Toe is dit elke voorvader gees, demoon, duiwel is toe ook betrek in ons hoogste gesag in ons land. En uit die aard van die saak, het ons volk nie meer seggenskap gehad in die geestelike wêreld nie.
want hulle seggenskap is ontneem deur 'n klomp papbroekige leiers in die politiek en dan veral in die kerk. En dit is so hartseer dat dit eintlik net 'n herhaling is van 2000 jaar gelede. Herodes, 'n absolute kruiper, skelm, wat die koning was, en die priesterorde, die fariseërs, was so in mekaar gekruip, en hulle het die volk in die dwaal gehou, hulle het hulle als gedoen om maksimum uit die volk uit te trek, geld ensovoorts. En dit is die koning en die priesterorde. En so was dit ook in hierdie land. Die koning en die priesterorde noem namens genoem die president en die moderators van die groot kerke in ons land. Hulle het saam gesweer om Yeshua te verwyder uit die hoogste gesag in ons land. En daarom sê Vader, het ek julle onder die nasies gestel. Het hy dit gedoen? Nie, ons het dit self gedoen. Maar hy loop wanneer ander gode langs hom aanbid word. Dit moet julle baie duidelik verstaan. Hy verlaat daai kerke, hy verlaat daai politieke partye, hy verlaat daai regeringsstelsel. En so doen hulle dan nou van 94 af, kom die Sangoma, dan sprinkel hy sy bokbloed daar rond en hy maak 'n klomp geraasgeluide en maak skoon en besweer seker al die geeste van Hendrik Verwoerd en Jan van Riebeeck en wie ook al nog hulle 'n probleem mee het. En so het ons dan nou in hierdie tyd het ons nou amper wat 22 jaar later is ons nog steeds in 'n situasie waar ons op die oop veld is. En nou gaan ons aan in vers 6 en dit bevestig die oortreding wat ons volk begaan het teen hom. Maar dit is hierdie volk, het gerebelleer teen my reg, meer besoedel as die nasies, en teen my insettinge, meer as die aarde daar rondomheen, want hulle het my reg verwerp, en in my insettinge nie gewandel nie. Ook word die besoedeling van die gelofte terrein te Bloedrivier sterk aangespreek, is hoe hy vir ons die verse in daardie jare gegee het. Daarom, so waar as ek leef, spreek my meester Jahwe, gewis, omdat jy my apartheidsplek, let wel die woord in Hebreëus is nie heilig nie, dis nie 'n heilige plek nie, in Hebreëus is die woord Kodesh, apartheid, afgesonder, gewyd, en toe ek die boek finaal deurgegaan het ek regtig 'n twyfel gehad oor die woord apartheid, want ek het geweet hoe gaan hulle dit haat, en Vader het my baie duidelik op etlike geleenthede gewys, daardie woord sal bly. Hierdie apartheidsplek besoedel met al jou verfoeisels en al jou gruwels, sal ek my ook onttrek, my oog sal nie verskoon nie en ek sal nie spaar nie. Ek dink vir ons boerevolk is die gelofte terrein te Bloedrivier, vergeet nou al die bronswaans en al die dinge daar, maar daardie herdenking, daardie gedagte aan 'n oorwinning wat totaal en al in die fisiese onmoontlik is, dat 464 boere 60.000 Zulus kon doodmaak. Dink nou daaraan, 60.000 is nie eens 'n vol loftes nie. Hulle is gekamp, mense so naby dat die boere sê hulle kon hulle ruik. So ons praat van daai muur daar buite wat ons eiendom skei. Dis waar hulle gekamp is. En hier's 464 ouens met 'n geweer wat van vooraf gelaai word, wat sekerlik 'n goeie minuut vat om te laai. Dink nou net as al die mense nader storm. Ek bedoel, hulle sal hulle net oor hulle trap, as sal seker 'n klompie duisend sterf, ja. Maar die boere oorwin daardie slag. En 'n volk word gebore. En daardie volk trek na die Vrystaat en die Transvaal later, want die verraderlike Engelse wou nie vir hulle in Natal hulle grond gee, wat hulle regmatig by die Zulus gekry het met 'n traktaat, nadat hulle, dink dit was Sekonyela se beeste teruggebring het vir Dingaan. Ek moet hierdie goed noem, want vandag glo almal, selfs die kinders op skool glo dat ons grond gesteel het.
Ons het nie. Die wat grond gesteel het, staan ver bo almal uit, en dit is die Engelse. Brittanje. Hulle het grond gesteel reg oor die wêreld. Van die swart nasies in Afrika feitelik die helfte. Van Indië, Pakistan, China, oral het hulle vuil vingers ingehad. Hulle het in Amerika, die burgeroorlog daar, was vooraf gegaan deur die Engelse oorlog. Hulle het in Kanada, in oral waar hulle ingegaan het, het hulle oorloë gemaak. In Australië het hulle al die inboorlinge verwoes en uitgewis. En vandag is hulle die helde, want hulle skryf die geskiedenis. En ons volk, die boerevolk, wat geen klad op sy geskiedenis het, dat hy ooit grond gesteel het nie. Inteendeel het ons, as dit dan 'n klad moet wees, dat in die tyd van die republiek, het duisende boere hulle plase moes opoffer, wat uitgekoop is vir tuislande. Ek weet nog hoe ongelukkig die mense was. Hendrik Verwoerd kon daardeur, as hy miskien sterker daarop gegaan het, sou hy dalk 'n verkiesing verloor het. Want die boere was bitter daaroor. Hoekom moet ons grond vir die swartes gee? Maar hy het probeer om elke etniese nasie in sy grondgebied te laat vestig, presies wat die Bybel sê. Ek het grense vasgestel vir volke en nasies. So ek moet daai 'n bietjie geskiedenis bysit. Jaweh sluit hierdie hoofstuk af. Dis nou hoofstuk 5 van Esegiel. Met die belofte dat die swart nasies onder ons sal inkom en ons sal uitmoor, net soos wat dit nou al vir jare aangaan. Ja, vers 17. Hongersnood en besoedelde wesens, wat jou kinderloos sal maak, sal ek oor julle stuur. Ook sal pes en bloedvergieting in jou rondgaan, en ek sal 'n swaard oor jou bring. Ek, Jaweh, het gespreek. Mense, hierdie besoedelde wesens, Vader kan nie 'n besoedelde wesens skep nie. Daar's nie 'n manier nie. Vader kan net skep wat suiwer is. Hierdie woorde, ek dink die Engels praat van 'n noisome beast. Nou, boos of besoedel beteken hy is so geteel. Hierdie beast, of wat ons hier wesen het, kan tog nie 'n renoster of 'n leeu of 'n olifant wees nie. Want dit is 'n eindtyd profesie. Ons skiet hulle dood. Dis definitief nie dinosaurs nie, of aliens nie, of wat ook al. Hierdie is 'n nasie, maar hy word 'n dier genoem in die oorspronklike Hebreëus, 'n gedierte of 'n wilde wese. En in hierdie konteks kan jy maar in Joël 1 gaan lees van die sprinkaanplaag, wat hy oor 'n nasie gaan laat kom aan die eindtyd. Hierdie sprinkaanplaag het ons al die jare gesien, gaan eintlik dink ons het maar betrekking gehad op die boerevolk op Suid-Afrika. Maar dink nou aan die laaste 3 jaar, hoe het die sprinkaanplaag in Europa ingetrek. Die swartes van Noord-Afrika en die klomp Arabiere wat ook niks anderste is as besoedelde wesens nie. Hulle het basies dieselfde denke, die aardse denke van die swarte. Hulle het net 'n bietjie meer breins. Vir die Arabier, die Mohammedaan, is net 2 goed belangrik. Moord en seks. Dis alwaaroor dit gaan. Dis hoekom hulle harms het, dis hoekom hulle mekaar die hele tyd doodskiet, uitwis, uitmoor met die wapens wat hulle dan koop, en wanneer hulle dan lande invat, neem hulle sulke vrouens as slawe. Dis waaroor alles gaan, by hulle. En hy sê, ek stuur dit oor jou, want Europa het lang voor ons, het hulle gekapituleer, en het hulle Vader se wette en verordeninge opgesê. In die volgende hoofstuk, dis nou hoofstuk 6, profeteer Esegiel teen die nasie van Israel. Let wel, nie die Jode wat vandag in Palestina is nie, dis Esau se nageslag. Ons is Israel. Dit wil sê al die blanke nasies van die wêreld, veral die wat ons nie bygestaan het nie, en ons oorgegee het aan die bose wesens wat tans oor ons heers.
Onthou dat dit die kerke was, die Wêreldraad van Kerke met die Anglikaanse en Romeinse kerke as hoofondersteuners van die kommunistiese ANC regime. Hulle sal almal verwoes word, sontorings en kerkgeboue almal tesaam. Staan in Esegiel 5 vers 2 tot 4, Seun van Adam, rig jou aangesig teen die berge van Israel en profeteer teen hulle. Die berge is groot nasies. En sê, berge van Israel, luister na die woord van my meester Jahwe. So sê my meester Jahwe vir die berge en vir die heuwels en vir die klowe en vir die dale. Heuwels is kleine nasies, ek dink klowe en dale is goed wat nie eers nasies is nie, alhoewel hulle 'n groepering van barbare is. Kyk, ek bring 'n swaard oor julle en ek sal julle hoogtes. En ek het in hakkies gesit, kerke, sportstadions, theaters, parlemente, bring maar sommer dobbel komplekse saam so Sun City en watter ander plek, waar mense na heen gaan om te aanbid. As jy aanbid beskryf soos wat dit eintlik moet wees, jy gee jou wese oor aan dit wat daar gebeur. Dit is aanbidding. En julle altare sal verwoes en julle sontorings, ons het dit in die vorige lesing, kerktorings verbreek word. En ek sal die wat uit julle verslaan is neerwerp voor julle drekidole. Nou drekidole meer verwysend na die mense wat hierdie afgoderry dan aanbied, dominees, sportsterre, akteurs en staatsmanne. Kyk maar net hoe aanbid vir al ons kinders hierdie goed wat op TV allerhande dinge kwytraak, of dit nou sang is en of dit nou akteur is of wat ook al. Alle woonplekke, alle stede en alle besighede, effektebeurse, fabrieke ensovoorts van die westerse Israel nasies sal getref word. Daar is egter die hoopvolle belofte dat hy 'n klein oorblyfsel wat tot bekering gekom het sal bewaar, en dis waaroor hierdie lesings gaan. Vers 8, maar ek sal 'n oorblyfsel bewaar, deurdat daar vir julle sommige sal wees wat onder die nasies die swaard sal ontvlug, wanneer julle verstrooi word in die aarde. Dit is hulle wat aan Esegiel, die teebeeld dan van Joshua, se slippe vasgebind is. Dit het ons Sabbatdag gelees. En wie se oog sal wees op ons verlosser? Let wel, nie op die Bybel nie, nie op die kerk nie, nie op die wet nie, nie op die Sabbat nie, maar op die verlosser en op die verlosser alleen, want hy is meester van al die dinge wat ek nou gesê het, behalwe van die kerke. Daar is Satan die meester. En as jy dan nou daarmee 'n probleem het, nuwe mense, dat ek die kerke aanvat, kom praat met my en vertel my hoekom jou kerk uitgesluit moet word van die oordeele. Wat het jou kerk gedoen toe hierdie land oorhandig is aan die barbaar? Wat het jou kerk gedoen tot vandag toe oor plaasmoorde? Die kerke het die mag in getalle om hierdie land tot stilstand te bring. En te sê, ons eis dat daar nou 'n ondersoek na hierdie goed gedoen word, dat die polisie vermeerder word, dat die kommandostelsel weer ingestel word, ensovoorts, ensovoorts. Maar hulle doen dit nie. Want hulle kry te veel geld van die Wêreldraad van Kerke en die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke. Dieselfde gespuis wat die terroriste in die Bosoorlog gehuisves het in Angola. Ek was in een van daai kloosters. Ek kan nog die tekens sien hoe hulle dit gebom het nog, die boere het hulle daar uit mekaar geskiet. Dieselfde kloosters en Rooms-Katolieke eenhede en Anglikaanse plekke in Londen, waar 'n bekkie opgelei is en waar terroriste gehuisves is. En ons kerke is nou deel van daardie orde. En hulle kom elke 4 of 5 jaar saam en hulle aanbid gesamentlik mekaar se gode. En die meeste kerke in hierdie land behoort aan hulle en die ander het waarnemerstatus. Waarnemerstatus beteken jy gaan so doen, jy neem deel. Jy is net nog nie lid nie, want jy is bang jy verloor jou lidmate. Sê jy vir my, as die ou in die hoerhuis wat bedryf of wat daar iets doen, minder
of meer sondig as die een wat waarnemerstatus in die hoerhuis het. Self. Wat soek jy in 'n geestelike hoerhuis? Wat soek jou kerk daar? En dit is omdat ons self nie apart gestel het nie, omdat ons die apartheidsplek besoedel het, wat natuurlik altyd die innerlike hart self is. Want die oomblik wanneer hulle goed vir jou gee, inligting, en jy doen dit, dan is jou apartheidsplek besoedel. Jou apartheidsplek is jou hart. Daar behoort niks anders te wees as Yeshua en sy leer. En so het hierdie kerke en die politieke partye in ons land feitelik die hele volk besoedel. Die skole doen dit nog steeds. Sondag na Sondag doen die kerk dit nog steeds. Versoening op versoening, so by so, dat ons net verwys wat ons Sabbat gesê het, dat die heilige apartgestelde gelofte vir die boerevolk en sy nasate nou 'n versoeningsgelofte geword het. Versoening met Satan se gelowe op hierdie aarde. Dis waarmee ons versoen het. Wanneer kerkleiers gaan kransies lê op voorvader gees aanbidders se grafte, dan het jy versoen met die bose, wat nooit ooit deur Vader goedgekeur kan word nie. Vers 14, ek sal my hand, en hakie sit ek sy raad, want hy het 'n raad in die hemel, hulle sit en hulle praat, en Yeshua luister na sy raad, en so word besluite gemaak op wat betrekking het op ons op hierdie aarde. Ek sal my raad teen hulle uitstrek en sal in die aarde 'n verwoesting aanbring en met afgryse vervul, vanaf die wildernis af tot by Dibla in al hulle woonplekke, en hulle sal weet, omdat ek Jahwe is. In hoofstuk 7, nog steeds op die bladsy 666 van ons meetsnoerboek van herinnering, word onophoudelik verwys na die einde. En jy seun van Adam, so spreek my meester Jahwe tot die Adama. Nou Adama is 'n woord wat ons opgetel het wat anderste is as grondgebied of aarde. Maar die vertalers het dit nie gedoen nie. Want Adama is die Adamietse aarde, bedoelende die Adamietse siel en ook die Adamietse grondgebied wat gereinig en gesuiwer is. Hierdie plaas waarop ons nou bly, kan Adama genoem word, want dit is die Adamietse aarde. Ons het hierdie plek gereinig, en julle het vanmôre 'n getuienis gehoor van iemand wat hierdie Gilgal klipwiel gesien draai het en dit al groter gaan. Al sien ons dit nie in die vlees nie. Ek het die naweek met mense gepraat, ken hulle glad nie. Hulle was so in verstomming gewees toe hulle by hierdie plaas inkom, dat die een vrou se geestesoog deur Vader oopgemaak is, en sy het so sterk lig by daai hek gesien, sy wou nie inkom nie. Sy het getuig, en haar ma het getuig, dat terwyl hulle van daai hek af gery het na die plek waar hulle moes wees, het iets hulle vasgegryp, maar sy sê dit was 'n ongelooflike aangename gevoel. En hulle het dit nog steeds gevoel daardie aand terwyl hulle hier was. So ja, daar is iets in die geestesfeer wat ons dalk nou al as vanselfsprekend aanvaar. En ek moet hierdie getuienisse gee, want ek is seker, hulle het nie onwaarheid gepraat nie. En ek sal my, as hy hoofstuk 7, dan gaan ons aan, en hy sê, einde, die einde het gekom oor die 4 hoeke van die aarde. Hier is dit onteenseglik globaal oor die hele aardbol, suid, oos, wes en noord. Vandag as ek terugkyk, en ons het nou die hoeke van die aarde, is eintlik die hoeke van jou hart, waar noord liefde is, oos is die krag, suid is die waarheid en wes is die wysheid. Sien ek in die gees wat daardie tyd dan in vervulling gegaan het, was die einde van liefde, krag, waarheid en wysheid. Behalwe vir die oorblyfsel. Dit is waar ons miskien te groot of te veel in 2003 na die groot aarde gekyk het en gekyk het na 'n wêreldoorlog wat gaan begin. Terwyl dit eintlik alles gegaan het in 2003 oor die huis wat ons sou oprig op 22 September 2003. Naamlik 'n huis waar ons 'n gelofte gemaak het, ons sal daarby kom, dat ons al Vader se kinders
hiernatoe, hier sal akkommodeer sover dit vir ons moontlik is. So, hierdie kragte van die Gees het van daardie tyd af is teruggetrek, en as ons dan terugkyk in die 15 jaar, kan ons sien, wat het als in die geestelike sfeer plaasgevind, ten opsigte van die kerk leer. Dit het net hand oor hand agteruit gegaan. Nou is die einde oor jou, vers 3, en ek sal my toorn teen jou uitstuur, en jou oordeel volgens jou wee, en al jou gruwels op jou laat neerkom. Is dit nie presies wat gebeur het nie? Die gruwels het op ons neergekom. 'n einde kom, die einde kom, hy word wakker teen jou, kyk, hy kom. Die kraans kom teen jou, inwoner van die aarde, die tyd kom, die dag is naby, rumoer en geen vreugde geroep op die berge nie. Kyk, die dag, kyk, hy kom. Die kraans het uitgegaan, die staf het gebot, die hoogmoed het uitgesprei. Die tyd het gekom, die dag is naby, laat die koper nie bly wees en die verkoper nie treur nie, want die brandende woede is daar oor die hele menigte. Nou ja, as jy dit nou lees, soos ons het gelees het in 2003, ons was maar nog 'n bietjie dom met die innerlike waarheid, dan is daar daarom nou baie duidelike einde hierso. Maar as ons 'n bietjie na die innerlike kyk, en ons sien die kraans kom teen jou en die kraans het uitgegaan. En as jy die boek van herinnering het, sal jy ook die boek van Salomo hê, die odes van Salomo. En die kraans word gevleg op jou hoof, en die kraans is die waarheid. So ons kan sê, die waarheid kom teen jou, die waarheid het uitgegaan, en die staf is altyd die wysheid. En die staf het gebod, dit beteken, in Joshua se kinders, het iets plaasgevind, wat wonderlik is. Die waarheid het een geword met die liefde, en die wysheid het uitgekom. En as jy weer kyk, die kraans is die suide deel, en die staf is die weste deel. Die koper en die verkoper, is die wat liefde koop. Daar is net een betaalmiddel in die geestelike realm, en dit is liefde. En jy koop dit met liefde. Jou liefde kry Vader se liefde. En dit is die koper en verkopers wat hy hiervan praat. Dit is hulle wat een kan staan terwyl sy woede oor hierdie volk gaan. Kan Jahwe dit beter en duideliker stel as dit? Kan dit 'n ander dag wees as die dag wat nou deur twee bonatuurlike boodskappe vir ons gegee is? Naamlik 22 September 2003, een is Aletta en een was 'n droom wat Vader my gegee het. Hierdie volgende vers bevestig ook dat die hele finansiële stelsel, die hele handelsstelsel tot niet sal gaan en nie weer herstel sal word nie. Ja, hier het ek nou gesien dat die koper en die verkoper, is nou vers 13, want die verkoper sal nie teruggaan na wat verkoop is nie, ook as hy nog in die lewe is, want die gesig aangaande haar hele menigte sal nie herroep word nie, en 'n man sal homself nie versterk deur sy ongeregtigheid in sy lewe nie. Ekskuus dan, hierdie vers 12 en 13 moes ek nou saam gelees het, en die koper en die verkoper stel dan hier die negatiewe voor. Ek stem saam met wat ek daai tyd gesê het, die finansiële stelsel. Maar op ander plekke waar hy sê, gaan koop vir julle dit en dat, silwer en goud, dan sê hy eintlik, gaan koop vir jou liefde, wysheid, waarheid, ensovoort, barmhartigheid. Maar hier is dit in die negatiewe, dat dit heeltemal tot niet gemaak sal word. Nou ja, kom ons gaan dan volgende keer verder. Ek sluit dan hierby af.